Andrew het oor 7 oseane geski om hy tyd op te maak. Vir nou is ek eers by Mooikraans Venue and Garden om te kyk wat Nadine vandag vir ons beplan. Vandag se tema is Neid se ateljee. En dan gaan ons vandag kunstig raak met my kleur, Jou. Kunstig? Ek wil dit sien. Kom ons gaan kyk wat kry ons op die ateljee tafel. Ek wil nou nie snaaks wees, maar alles op hierdie tafel lyk vir my soos kuns. So wat is kuns? Kuns is dit wat jou die geleentheid gee om uiting aan jouself te gee, jou emosies, dit wat jou inspireer, dit hoe jy voel. Okay, so wat doen ons? Ek sien esels en daar is kunsdoeke. Kan jy 'n bietjie 'n portret van my verf? Hang af, kom ons gaan kyk wat se inspirasie kan ons vind. Joe, ons het nou hierdie pragtige esels en blank canvases wat ons vriende van B&A vir ons gegee het. Jy kan ontspan, kreatief verkeer en skep met dit wat jy voor jou sien. Waar begin ek? Dalk bietjie sponse. Ons maak ons sponse nat. Ons het hierdie lekker groot verfkwas. Dalk 'n neutrale palet vir 'n agtergrond. Maar ek wou ook daai kleur. Jy mag. Goed. Dis sheriff stone en ons gaan net so hier en daar was op verf was. Ek gaan nou 'n bietjie tekstuur inbring met die stencil of Paris. Ek gaan nou saggies begin speel met kleur. En die kleur waarmee ek gaan werk is Neid. So ek gaan my borsel net nat maak in water nadat ek hom in die Neid gedruk het. Nadine, hoekom is jou kleur so seegroen? Want ek is baie lief vir die see en ek kan walvisse roep. Jy sit langs die see en dan maak jy seker jy het nie skoene aan jou voete nie en dan kry jy jou aura reg en dan roep jy hallo, Ollie, ek is hier. En hy kom? Ja. Nee. Jaco vat gewoonlik grandpa saam en maak asof hy my glad nie ken. Ek en Nadine gaan net gou 'n bietjie eksperimenteer met kuns. Ons sien julle net hierna. So vroeër het ek en Nadine die agtergronde vir ons canvas gedoen. Jou agtergrond is baie donker. Wat is die inspirasie? Beerdkrag. Op 'n ernstige noot. Wat doen ons volgende? Volgende gaan ons met kontras werk. Dalk bietjie lig inbring. Ek gaan nou kleur aanbring en meer tekstuur gaan doen jy wat jy wil. Ja, ek gaan nou 'n paletmes gebruik, stencil of Paris. En dan gaan ek die kleure Neid, Holiday Scarlet, dalk bietjie geel, 'n John's Joy. Ek sal kyk of kry ek dit hier onder my voete inbring op my kunstenaarsdoek. Waarmee is jy besig? Kuns en jy? Jy wil mos kontras hê. Ja. Kom dit mooi by mekaar. Ja, ek gaan volgende hierdie kopervetjies oopmaak. Dan gaan ek met 'n kunstenaarskwas net so hier en daar 'n bietjie glaze op my canvas sit. Ek het nou op die area gesit waar glaze aangewend het. Ek vat 'n droë kwas, ek druk dit net vas, die glaze dien as 'n gom. Ja, ek dink my boonste velletjie is nou droog, so ek borsel net weg. So ek gaan net klein bietjie skuur oor my gold leaf. Sien, niemand kan sê dis lelik nie, Nee, want dis kuns. dis absoluut kuns. Okay. En ek krag onderbreek. As jy kunstig wil raak by die huis, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Jy kan met Tjhoko op 'n kunstenaarsdoek werk. Gebruik stencil of Paris om tekstuur te skep. Gebruik enigiets wat by jou huis rond lê, 'n paletmes, 'n spons, 'n lap, 'n kwas en verkeer kunstig. Gebruik kontrasterende kleure. Gebruik kleurglaze wanneer jy copperleaf, goldleaf of silverleaf op jou kunswerk wil aanbring. Kom ons gaan. Lou het gebel. Soek hierdie een. Regtig? Ons het in sy stelling hou.